Welkom by vandag se lesing oor prysbesluite. Ons sal die faktore ondersoek wat die prys van produkte en dienste beïnvloed en jou help om hierdie belangrike bemarkingskonsep te verstaan. Het jy al ooit gewonder hoekom 'n koppie koffie meer by een kafee kos as by 'n ander? Of hoekom slimfoonpryse wissel? Die antwoord lê in strategiese prysbesluite. Een fundamentele faktor is die koste van produksie en aflewering. Dit sluit in grondstowwe, arbeid, vervaardigingsboekkoste en verspreidingskoste. Maatskappye moet hierdie koste dek om wins te genereer. Vraag en aanbod speel ook 'n deurslaggewende rol. Hoë vraag met beperkte aanbod kan pryse opdryf, terwyl 'n oorvloed van 'n produk met lae vraag tot prysverlagings kan lei. Mededinging beïnvloed prysstrategieë aansienlik. In mededingende markte kan maatskappye pryse verlaag om met ander maatskappye mee te ding. Kliëntpersepsie is die sleutel. Doeltreffende bemarking en handelsmerk kan beïnvloed hoeveel kliënte bereid is om te betaal. Luukse of hoë gehalte produkte kan hoër pryse behaal. Regeringsregulasies kan ook pryse beïnvloed. Regulasies, belasting en invoerbelasting kan die finale prys wat deur die kliënt betaal word, beïnvloed, veral vir noodsaaklike goedere en dienste. Begrip hierdie faktore is noodsaaklik om ingeligte prysbesluite te neem. Deur hierdie elemente in ag te neem, kan maatskappye verkope, winsgewendheid en handelsmerkpersepsie optimaliseer. Dankie dat jy vandag se lesing bygewoon het.